gaan. Hier is goed, nee? Kom, ons gaan gauw weer door ons skriftuurlesing en dan bid ons saam. As julle saam wil blaai, ons gaan na Markus 5 vers 22 tot 24 en dan gaan ons een stukkie skip en weer van daar af lees. Markus 5 vers 22. En daar kom een van die owerstes van die sinagoge met die naam Jairus. En toe hy hom sien, val hy aan sy voete neer en smeek hom dringend en sê, my dogtertjie is op haar uiterste, kom lê haar die hande op, sodat sy gezond kan word en sy sal lewe. En hy het saam met hom gegaan, en een groot menigte het hom gevolg en hom verdring. En een sekere vrou wat 12 jaar lang bloed, ons gaan nou aan by vers 35. Terwyl hy nog spreek, kom daar mense van die owerste van die sinagoges huis en sê, die dogter is dood, waarom val u die meester nog lastig? Maar dadelijk toe Jesus die woord hoor wat gespreek is, sê hy vir die owerste van die sinagoge, moet nie vrees nie, glo net. En hy het niemand toegelaat om saam met hom te gaan nie, behalwe Petrus en Jakobus en Johannes, die broer van Jakobus. En hy kom in die huis van die owerste van die sinagoge en sien 'n rumoer, mense wat baie ween en huil. En toe hy binnegaan, sê hy vir hulle, waarom gaan julle so te kere en ween julle? Die kind is nie dood nie, maar slaap. En hulle het hom uitgelag, maar hy het allemaal uitgedryf en die vader van die kind saamgeneem en die moeder en die wat by hom was en ingegaan waar die kind lê. Toe gryp hy die hand van die kind en sê vir haar, Taliti kumi, wat as dit vertaal word, beteken, dogtertjie, ek sê vir jou, staan op. En die dogtertjie het dadelijk opgestaan en begin rondloop, want sy was 12 jaar oud, en hulle was uitermatig verbaas. En hy het hulle met nadruk beveel, dat niemand dit moes weet nie, en gesê dat daar vir hulle, iets te eten moes gegee word. Tot zover. Kom ons by gehoofde saam. Heere ons Hemelse Vader, ons dankie dat ons vandag op die Sabbatdag weer saam kon kom in die kerk, dat ons die gemeenskap van die heiliges kan ervaar. Heere, ek vra nou dat die boodskap wat aan die gemeente gegee word, die woorde sal wees en die myne nie, en dat u hulle harte ontvanklik sal maak vir die boodskap wat u vir hulle wil bring. In Jesus se naam alleen. Amen. Ervaar ons nog steeds wonderwerke vandag? Of is dit iets wat eenvoudig beperk was tot die Bybelse tyd? Verhale soos visse wat mense inslik en 3 dae later op droë land uitspieg, kruike wat vol olie bly om weduwees te voed, en mense wat uit die dood opgewek word. Dit klink allemaal vergesog. Dit pas nie by ons dagelikse ervaring van die lewe nie. Toch as Christene glo ons dat hierdie veel meer as net feeverhale is. Maar glo ons dit werklik? Glo ons dat God werklik sulke vreemde en onverklaarbare dinge in ons lewens kan doen? In hierdie era waar die wetenskap seevier, is daar nog plek om te glo in 'n God wat wonderbaarlik intree in die daaglikse lewens van mense? Wat beskou ons deesdae as wonderwerke? In St. Helena Hospitaal in California is Dr. John Hodgkin geroep om te help met 'n pasiënt wat probleme gehad het met asemhaling, nadat sy die vorige aand 'n gesonde babietjie in die wêreld gebring het. 'N X-straal van Rosa se borskas het gewys dat haar linker long heeltemal leeg was van suurstof. Sy het 2 keer vinniger as normaal asem gehaal en haar hartklop was ook veel te vinnig. Terwyl die dokter nog besig was om haar te ondersoek, val Rosa skielik flou. Sy het geen puls en geen bloeddruk gehad nie. Dr. Hodgkin het dadelik begin met CPR
en anders hulp ingeroep. Die dokters het alles probeer, elke medicatie, maar elke keer wat hulle opgehou het met CPR, het haar bloeddruk en haar pols binnen secondes weer geval. Na een paar minuten moest dokter Hodgkins die patiënt se man gaan inlig oor die verwikkelinge, omdat hy op daardie stadium nog nie van haar toestand geweet het nie. Rosa se man was verbaas, omdat sy die vorige aand nog heeltemal gezond voorgekom het. Soos die minute aangestap het, het die dokters en die susters al hoe meer bekommerd begin raak. Na 20 minuten van CPR doen patiënte gewoonlik permanente breinskade op. Maar hulle het getrou vir meer as 'n uur Rosa se bloeddruk en pols probeer stabiliseer. Dr. Hodgkin was doodmoeg en moedeloos. Hy loop toe by Rosa se kamer uit en gaan sit by die susters se werkarea. Hy bid toe vir die Here 'n eenvoudige gebed. Here, as dit U wil is dat hierdie vrou moet lewe, ons het ons hulp nodig, want ons het al alles gedoen wat ons kon. Nou soos ons Markus se verhaal volg, sien ons dat Jesus sopas oor die see van Galilea gevaar het, waar hy in Gadara, 'n man wat met duivels besete was, genees het. Gerugte rondom Jesus en sy wonderwerke het versprei deur die land. Toe Jesus voet aan wal slaan, is hy soos gewoonlik dadelik deur 'n groot menigte omring. 'N mengelmoes van ouderdomme, rasse en agtergronde, vissermanne en skrifgeleerdes, arm weduwees en ryk tollenaars, jong kindertjies nog op die heupe van hulle maas en gryskoppe met die letsels van die ouderdom. Almal was nuuskierig oor wat hierdie belangrike man sou sê, en baie was daar om dalk 'n wonderwerk of twee te aanskou, of dalk self te ervaar. In hierdie vreemde vergadering van mense, was daar 'n man met die naam Jairus, 'n leier van die sinagoge. Baie van die hooggeplaastes het gereeld na Jesus gaan luister, maar net om hom te probeer uitvang met slinkse vrae. Maar Jairus was daar vir heeltemal 'n ander rede. Hy was nie daar so owerste nie, maar as 'n bekommerde pa van 'n 12-jarige dogtertjie wat baie siek was. Die dokters van die dag kon niks meer vir haar doen nie, en haar toestand het net stadig en seker versleg. Al wat hy kon doen om haar te red, al wat haar kon red, was 'n wonderwerk. Gelukkig het jy eers van iemand geweet wat wonderwerke kon verrig. En stories het die ronde gedoen dat hy nie ver weg was nie. Hy het geweet dat as hy net vir Jesus by sy dogtertjie kon kry, dat hy haar kon aanraak, sou sy genees gewees het. Jairus het sy dogter op haar doodsbed gelos, met die hoop dat hy kon terugkeer met haar geneesheer. Doen ons nie ook soms wat Jairus gedoen het nie? Ons probeer so gereeld om ons eie probleme uit te sorteer. Ons probeer elke metode om ons probleme op te los, voordat ons dit na die Here toe vat. Daarmee sê ek nie dat as ons siek is, ons nie na die dokter toe moet gaan, of sy raad moet volg nie, maar dat ons staat moet maak op die Here, en nie op die mensdom nie. Toe jy Jairus vir Christus sien, kon hy nie anders as om by sy voete neer te val nie. 'N leier van die sinagoge bevind homself laag op die aarde neergebuig, voor 'n man wie meeste van die leiers verag het. Maar hy kon nie anders nie. Hierdie was meer as net 'n ongeleerde man van Nasaret. Hy was 'n leermeester en wonderwerker. Hier by Christus se voete pleit hy vir die lewe van sy dogter. Hy struikel oor sy woorde soos hy smeek: "My dogter is op haar uiterste. Kom lê die haar die hande op, sodat sy gesond kan word en sy sal lewe." Ek kan my indink dat die trane dreig om oor te spoel, soos hy vir sy enigste dogter se lewe pleit. Toe hy vir haar gelos het, het die dood al vir haar lê en loer soos 'n leeu wat sy prooi deur die gras bekruip. Hy was nie seker of sy nog gelewe het nie, maar soos enige ouer sou hy enigiets doen om haar te probeer red.
Ek kan my indink hoe Jesus met sagte oë vol sympatie instem om hierdie man na sy huis toe te volg. Jairus kon sy ore nie glo nie, maar hy spring vinnig op sy voete en begin vir Jesus lei. Die disippels moes dit baie vreemd gevind het. Hier kom 'n owerste van die sinagoge, val vir Jesus se voete neer en smeek om hulp. Dit is nie iets wat hulle elke dag gesien het nie. En nog meer tot hulle verbasing, stem Jesus in om hierdie man te help. Ek is seker dat die skare net so nuuskierig was en opgewonde was oor die idee dat daar dalk 'n wonderwerk sou geskied. Soos Jesus en Jairus en sy disippels deur die skare geloop het, het dit al hoe digter en digter om hulle geword, soos almal nader en nader aan hulle begin druk. Jairus moes seker gefrustreerd geword het, soos die menigte wat om Jesus gemaal het, hulle tot 'n slakke pas forceer het. Ten spyte van Jairus se angstigheid en Jesus se voorneme om sy dogter te genees, het Jesus tyd geneem om elkeen langs die pad se las te verlig. Skielik stop Jesus doodstil. Wie het aan my geraak? Vra hy. Jairus en die disippels het Jesus verslae aangekyk, maar hy het aangedring op 'n antwoord en uiteindelik het 'n vrou tevoorskyn gekom en by Jesus se voete neergeval, net soos Jairus vroeër gedoen het. Sy vertel toe haar verhaal oor hoe sy vir 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het en dat niemand haar kon help nie. Maar toe sy van Jesus hoor, het sy besef hy kon haar genees. Haar geloof in hom het tot so 'n mate gegroei dat sy geweet het dat selfs in die aanraking van sy soem haar sou kon genees. En dit het. Soos Jairus geluister het na Jesus se bemoedigende woorde, "Dogter, jou geloof het jou gered," was hy versterk in sy geloof en het hy geweet dat Jesus werklik sy dogter sou kon genees. Maar Jesus se woorde het nog in die lug gehang toe Jairus hand op sy skouer voel. 'n Groepie mense van sy huis het aangekom met die slegte nuus. Ek kan my indink dat sy moed vinnig weggesag het toe hy hulle sien. Hulle boodskap het sy grootste vrees bewaarheid. "Die dogter is dood. Waarom val hy die meester nog lastig?" Die harde woorde het sy hart gebreek en die hoop wat hy sopas ontvang het, was nou in flarde. Voel dit nie soms asof Jesus te lank vat om jou gebed te verhoor nie? Jy sien hoe hy in ander mense se lewens wonderwerke verrig of op spesiale wyse vir hulle intree. Intussentyd voel dit asof die kanse vir 'n positiewe antwoord op jou gebed al hoe minder raak. Jou hoop vervlou met elke gebed wat jy bid. Dan gebeur daar iets wat jou hoop totentaal uitdoof. Vir ons lyk die situasie dalk heeltemal hopeloos. Maar dalk as ons net geduldig is, sal ons sien dat hy vir ons iets daardeur probeer leer. Na Jairus die nuus oor sy dogter gehoor het, het hy seker gewonder of hy nie maar vir Jesus wel moet vra om agter te bly nie. Dit was nou immers te laat. Maar Jesus het ook die berig gehoor, maar hy het nie daarop afgeslaan nie. En hy het Jairus met die woorde bemoedig: "Moenie vrees nie. Glo net." Hierdie eenvoudige woorde het Jairus gerus gestel. Die teerheid het van sy woorde het Jairus se vrees weggedryf. Jesus was nie klaar met hom nie. Hy moes net aanhou glo. "Moenie vrees nie. Glo net." Is dit nie bemoedigende woorde nie? Die situasie waarin ons self bevind lyk dalk vir ons hopeloos. Maar by die Here is dit nooit te laat vir 'n wonderwerk nie. Glo net. Vertrou op God om wat menslik onmoontlik is te verrig. Geloof is die enigste ware oplossing vir vrees en hopeloosheid. In 1 Korintiërs 13 vers 2 sien ons dat geloof 'n gawe van die Here af is. Dit is nie iets wat natuurlik uit onsself uitkom nie, maar soos ons vertroue in God beoefen, groei ons geloof en dit word al hoe sterker.
na Jesus hierdie woorde aan Jairus gespreek het, het Jesus na die mense toe gedraai en hulle weggestuur. Die menigte het seker gehoor van die nuus wat na Jairus toe gekom het, en hulle was nou teleurgesteld dat hulle wel nie 'n wonderwerk sou kon sien nie. Jesus neem toe net sy drie naaste disippels saam met hom na Jairus se huis toe. Ek kan my indink dat nog voor hulle by die huis aankom, hulle die geween van die gehuurde roubeklaars kon hoor. Hulle moes voor die dogter se dood al daar gestaan het, wagtend vir haar afsterwe soos roofvoëls. Dit was die gewoonte van daardie tyd vir die familie van die afgestorwene om mense te huur om luidkeels oor die dood te rou, deur te ween en te skree. Die nasies om Israel het dieselfde gebruik gehad, maar hulle sou nog hulle self sny en hulle hare uittrek as offerhandes aan die afgode. Alhoewel die Israeliete nie hierdie mag gedoen het nie, het hulle nog steeds mense gehuur om te rou en die fluit te speel. Jesus het die geween stil gemaak met die woorde: "Die kind is nie dood nie, maar slaap." Hierdie sou vreemd geklink het vir die mense in die huis, want hulle was heel moontlik daar toe die kind gesterf het. Uit die Bybel uit sien ons dat die dood wel met 'n diep, droomlose slaap kan vergelyk word, maar is belangrik om te besef, die dood is nie net 'n slaap nie. Party mense beweer dat die kind net wel geslaap het en dat Jesus haar dus nooit uit die dood uit opgewek het nie. Maar hierdie is nie in lyn met die Bybelse verhaal nie. Soos ons vroeër gesien het, het baie mense in en om die huis heel moontlik die kind se dood gesien of na die tyd haar liggaam gesien. Dit is om hierdie rede dat die mense vir Christus uitgelag het. Sy woorde het nie vir hulle sin gemaak nie. Jesus het stilte verlang om die ouers te troos, en die wonderwerk wat hy so verrig was nie vir almal se oë nie. Dus met Jairus se toestemming stuur hy die mense om hulle weg. Almal behalwe die ouers en sy drie disippels. Die stilte wat nou in die lig van die dogtertjie se kamer geheers het, staan in skerp kontras met die geween en die geskree wat vroeër daar was. Ons dien 'n God van orde, en Jesus wou hierdie spesiale oomblik met teerheid en stilte beklemtoon. Ek kan my indink hoe die klein groepie na my dogtertjie se bed staan, hulle asems ingehou op afwagting op wat Jesus nou sou doen. Jesus neem toe sagkens die dogtertjie se hand en spreek met 'n sagte, tog ferme stem: "Dogtertjie, staan op." Ek kan my voorstel hoe die ouers hulle asem intrek toe hulle sien haar oë gaan oop. Die eerste ding wat sy gesien het was Jesus se glimlaggende gesig wat oor haar bed hang. Sy het opgestaan en in die wagtende arms van haar ouers ingestap. Hulle trane van droefheid was nou vervang met trane van blydskap. Hulle weemoed vervang met verbasing en hulle geloof vervang met realiteit. Die kamer was weer eens stil, maar nou, omdat elkeen stom geslaan was. Jesus beveel toe dat die dogtertjie iets moes kry om te eet. Dit het weer eens God se besorgdheid oor die meisies gewys. Dit het ook bewys dat sy nie net 'n gees was nie, en dat Jesus haar werklik volkome genees het. Dit klink dalk vir ons vreemd dat Jesus die familie sou sê om die wonderwerk vir hulle self te hou. Dit is tog natuurlik om so iets belangrik te wil deel. Almal sou kon sien dat die dogtertjie lewe na hulle geweet het sy was dood. Maar Jesus wou heel moontlik keer dat daar te veel aandag op hom gevestig word. Die massa sou hom dalk nog wou kroon as koning, en dit was nog nie sy tyd nie. In ons lewens gebeur daar baie keer wonderwerke wat nie vir almal so oopbeskore is nie. Hulle sien dalk net die eindresultaat. Wanneer Jesus in ons sondige harte werk, is die proses van herskepping nie vir almal om te sien nie. Maar aan die einde
kan die wat om ons is wel die verandering in ons levens herken. Net so met Jairus se dochter. Nie allemaal was daar om die opwekking te ervaar nie, maar haar leven was een constante getuienis van Jesus' wonderbaarlike kracht. Dr. Hodgkins' gebed het skaars by sy lippe verby gegaan, toe een sister triomfantelijk verklaar dat Rosa uiteindelijk een bloeddruk het. Haar pols en haar bloeddruk het gestabiliseer en het toe later uitgevind dat haar conditie veroorzaak is door hypothyroidism, wat door die proces van geboorte veel vererger is. Na een week is Rosa uit die hospitaal ontslaan, sonder enige breinskade, met een gezonde baba en een baie gelukkige man. So wat sê julle? Gebeur dan nog steeds vandag wonderwerke? Ek glo dat God nog steeds hedendaagse wonderwerke kan verrig. Wonderwerke vind nie plaas in een babelse verwarring, met vreselike gebede of groot ceremonie nie, maar eerder as antwoord op stil smeekgebede wat met die geloof van een kind geuiter word. Die wonderwerke wat ons in ons levens sien plaasvind, is dalk nie groot of dramatisch nie, maar wys Godse ingryping in ons levens. Die Here wat een sondaars hart herskep, is net soveel een wonderwerk, soos iemand wat dramatisch herstel beleef, na hulle die dood in die gezicht gestaar het. Ons sien dalk nie vandag, dat ons geliefdes uit die dode uit opgewek word nie, maar ons het die belofte van een opstanding vir die wat glo in Jesus. Ja, Jairus se dogtertjie is wel opgewek, maar op die einde het sy weer gesterwe. Wanneer Jesus al sy kinders opwek by sy tweede koms, is het vir een nieuwe lewe, sonder dood, en saam met hom. Glo net, dis al wat die Here van ons vra. Glo net, en ek sal in jou lewe wonderwerke verrig. Kom ons hou aan die Here vas, met 'n kinderlike geloof, en sien wat 'n wonderlike dinge hy vir ons beplan het. Amen.